Hallo julle, is Jaco van Family Fishing Guide. Ons is bietjie hierso vir 'n wintersessie hier by Homestead Dam. Dit is 'n baie moeilike dam. Ons het al 'n paar keer hier gefish, so 'n hele paar jaar terug. Ons het papgooi gedoen en wel ons het meestal geblank. En ons gaan try om die blank te avoid. Dit is 'n baie moeilike dam, maar is ook 'n baie ou dam. Hy is al in die 1800s gebou as ek dit nie mis het nie. So ons main mission vandag is om die blank te breek. Vandag gaan ons bietjie met pop-ups fish en particles, tiger nuts, mealies, hempseed, al die goedjies is met 'n geel pop-up wat ook bietjie gesouk is in Fish Clinic se sousies. Vandag gebruik ons ook natuurlik die Ronnie rig met die pop-up. Ons gebruik hom en is 'n baie bekende rig. En ons ken van baie mense wat sê die pop-up rig werk baie goed by Homestead oor sy rowwe terrein. En natuurlik ons is nou in winter waar klare en sulke goedjies in die water en val, so dis bietjie rof daaronder, so jy soek ietsie wat net so bietjie uitsteek bo daai grobbe of vuil van die water, soos hulle sê. Particles ook so 'n bietjie souk, dat hulle net 'n bietjie 'n reuk afgee in die water. En ons gaan natuurlik daar tussen in daai particles gaan ons nou daai geel pop-up van ons gooi, daai geel pineapple pop-up van Fish Clinic. Ons gaan net try hierso by die margins ingooi as ons kan. Ek sien baie mense hier so naweke kom, hier's 'n parkie, hier's klimrame. Ek sien ook baie hengelaars wat hierso kom en blank hulle. So kom ons kyk of ons die blank kan breek. Daar is hy. Ons kyk of ons die blank kan breek. As hy my heel eerste Homestead karpie. En hoe bly is ek nie net nie, want ek meen dit is 'n top venue. So ek is so bly, Ons gaan nie by die visie kom. As hy beautiful visie.